kan my nuwe karretjie gebruik. Ek het 'n midget karretjie gekoop. Hierdie karretjie, woem, is ek 'n laaity karretjie, maar hy sê okay, whoa, that went real fast. Whoa, wait a minute. Daarso is, ey jylle, Rein nou verstaan nie hoe ek op Snapchat chat skryf nie, maar wat hy nie verstaan nie is dit, als een paar graad 11's en 12's en sekere goeders, maar dan is daar ook graad 8's en 9's en goed wat chat. Snapchat het baie mense op. Nou, vandag nou voel ek net soos, vandag hierso die hem ek een meisie nee, maar sy is mooi nee, nou sê ek vast sy is mooi. Nou vraag sy my oud is ek nee, nou sê ek net sê jy eerste, sê sy 13, stuur ek het vir al Bravo 6 going dark, en die sê van what the fuck, en die blok ek al. En toe oom ek sê sy is 13, was ek uit die shit uit hou, no pedo. Oh, ek sê in musiek school nie. Ek sê nie, ek weet nie waarvan jy praat nie. So confused. Nick, oom Nick, ek weet nie wie jy, ek gaan nie shows doen nie, ek gaan niks doen nie, ek leer net my gitaar speel en ek kry klaar. Fok al shows en sulke goeders nie, oom, met social anxiety werk jy goed met shows nie, doen dit. That don't work. Fok my, jou. Ek het te veel mense op Snapchat gehad. Ek wens net op Snapchat kon jy sien wie is eindelijk een scruffy account en wie is nie een scruffy account nie, want jy kan nie. Dan stuur mense jou scruffy goed naderhand. Monique, oh jou, hallo. Jy het my alles erbij gevat. Okay, nog een. Oh, Snapchat is so scruffy. Jy weet ons hy delete jou messages na te iemand iets stuur, ne? Wat is nou? Ek DM mense, of nie DM, ek weet dat nie met op Snapchat nie, maar ek praat met mense, en dan vergeet ek letterlik alles wat hulle vir my gesê het, en dan begin ek die hele chat oor, en dan sê hulle van, waarvan praat jy, en soek ek kak, maar ek kan nie onthou dat ek met hulle gepraat het nie, want dit is so fucking cringe, want dit is hulle van, weet ek wat die skool hulle mee is nie, en soek ek kak, en so die cringeste fucking conversation of aarde. Jy is moos van, Urania, nee, ek is eindelijk van Johannesburg, oe, fok.
Ding, dong, ding, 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 ding. Of voor welke zeker reacties klaarmaken. Pauze, nee. Ek staan stil, nee, maar soos, ek hoor net 'n klip hard geluid wat klink soos iemand gepoetsklap was, nee. Nou staan ek hier langs jou en hier lag almal. Ek sê net van wat the fuck het gebeur, ou? Soos hier self van jy was in die kop met 'n bal geskop, ou. Ek kom eers na skool toe sê Reino dit vir my. Ek het nie eens geweet jy was raak geskop nie. Ek het nie geweet wat aangaan nie. Ek het net gehoor iemand het soos ek het iets hards gehoor soos ek van what the fuck was dit? Ek praat ons uit aan. Ek het eers geweet nie, what the fuck het gebeur? Holy shit. Ek was so confused ou. Ek het nie 'n bal gesien nie. Ek dink net iemand was iets soos geklap of ietsie. Toe hoor ek iemand jy was geskop en soos ek van hold up, wat? Hoekom? Hoe met ek, ach, pak. O, dit is, dit maak my eindelijk kwaad, ek. Het is, het help nie eers, het is. Nee, nou maak jy my net paranoid, ou. Fuck dit.